Terwyl ons hier kyk na die feite en die realiteite aspek, is daar iets belangriks wat ek net hier vir julle wil sê. En dit gaan oor 'n konsep wat in ons kop vasgelê is deur die eeue, deur religion, wat vir ons weghou dat ons in daai volheid kan stap. Daar's altyd gesê dat o, ons is sondaars, ons is uit genade gered en ons is hierdie feilbare mense. En as dan na Jesus gewys word, is dit hierdie heilige. Hy was 100% mens, maar ook 100% God. So eintlik het hulle by ons 'n idee geskep dat ons is hier sleg en ons is sondaars en is net uit genade en ons kan nooit soos Jesus wees nie. Hy is die voorbeeld, maar ons kan nie daarby uitkom nie. En hy het gesê ons is een en dieselfde. Ons kan dieselfde doen as wat hy doen en nog meer. En ek wil vandag vir sê, daai was 'n leuen. Jesus is 100% dieselfde as ons. Toe hy op hierdie aarde gestap het, 100% dieselfde. Selfde vermoë, alles dieselfde as wat ek en jy tans vandag het.